Maar hier het jy 'n kwas nodig. Nee, ek weet nie, die kwas of wat is. Maar kan jy 'n kwas, weet jy om te kwas te verf? Of weet jy om jou gevrete te was? Daai handjies is sagte handjies. Het jy al met tools gewerk? Nee, ons sit met handskoentjies aan. Dame, het jy 'n kontrakteurskode? Nee, ek is nie kontrak Maar waar gaan jy hierdie gebruik? in my huis. Gaan jy self dit Ek gaan dit hanteer? self. Maar dames weet mos nie om met tools en goed te werk nie. So hoe weet ons jy gaan dit nie terugbring nie omdat jy nou nie weet wat om te doen nie. Kyk, vrouens kan mos nie met die goeders Wie werk sê nie. so vrouens kan nie met dit werk nie? Kan jy met die produkte werk? Ja, ek Google dit. Nee, maar nou môre bring jy terug en sê jy is fout met hierdie produkte, want vrouens is useless wanneer dit kom by Nee, jy kan nie vir my sê. harde ware dinge. Wie sê so jy is ek is useless. Ek kan mos nie vir my sê ek is useless nie, jy weet dis nie wat kan ek doen. Maar hier het jy 'n kwas nodig. Nee, ek weet nie, die kwas of wat is. Maar kan jy 'n kwas, weet jy om te kwas te verf? Of weet jy om jou gevrete te was? Nee, dan moet nie persoonlik raak nie. Ek moet mos net by werk doen. Ja. Dis reg. Dis reg. Hou vir my vas, ek sien of jy 'n kwas kan vashou. Nee, maar net of Jy gaan hom natuurlik so vashou, so. Nee, dan was ek net jou gevreet met die kwas en dan. Nee, dame, ek het net 'n werk om te doen. Nee, jy het 'n Waarvoor werk om is te die doen. ding? Dit maak nie saak nie, maar ek Dis nie 'n pot, is nie 'n pot of 'n ding hierdie nie. Het Dis 'n maak nie ding wat saak mens buite Ek gebruik. maak nie saak nie. Ek pie daardeur. Nee, dis nou onnodig, regtig. Nee, dis Ek doen nie nie. onnodig Wil jy het gevra ek moet kyk laat vrouens weet om die goed te gebruik. Nou Willie se moer, gaan sê vir Willie, ek sê sy moer, want waar is dit net mansmens wat met die goede kan werk? Dis nie net met mansmense nie. Ons vrouens leer alles om te doen vandag. Nee, ek verstaan. Maar moet asseblief nie 'n klagte lê nie, want daar's klare dame vanoggend wat gebel het en Hy vir maak nie Willie. my met hy dame nie. Ek moet Maar jy dit is- sommer hier buite. Ja, nee. Jy vat my deur die ge. Ja. Maar kan ek vir mevrou ietsie wys? Nee, ek wil niks meer sien nie, want jy sê klaar dit is useless. Ja. Wat is die? Wie weet, Maar wie kan weet jy- nou nie wat is die nie. Ek pie sommer deur Kan dit. jy vir my daar kyk? Nee, ek kyk nergens. Kyk vir my, my kamera hier is op my versteekte kamera. My naam is JD. Wat is jou naam? Is goed, ek kan nie leer kan hierdie vanmôre gebruik nie. Alex, kan nie my spiepele aan die Ek maak dit klaar. Okay. Jy sal my nou 'n guns moet doen. Jy sal nou in daai lens moet kyk. Kom kyk 'n bietjie hier agter en sê vir my JD Pranks, jy het my. By die prank, hy flip net my. Dame, het jy gekyk na die kode? Het meneer 'n kontrakteurskode? Net agtergekom. Die kontrakteurskode het jy 'n kode. Maar meneer, hoe weet ons jy weet hoe om met die produkte werk as jy nie 'n kode het nie? Ek meen nou kom jy nou koop jy en môre kom gee jy die goed terug. Ek ken die ou. Vir homself. Hy bel er op ons kamera daar agter, ja. Dan kyk my in die kamera en dan sê jy JD Pranks, jy het my nie. JD Pranks, jy het my nie. Want die meeste ouens word uitgevang, maar jy het my gevang. Ekskuus tog, het jy kontrakteurskode? Nee, So jy koop jy gereeld hier, ek ja, Ja. ek koop gereeld hier nie maar jy, gereeld. maar jy het 'n kontrakteurskode. Maar hoe weet ons u weet hoe om daai produk te gebruik, meneer? Nou gaan jy by die huis en dan weet jy al met so 'n produk gewerk Tuurlik het ek met so 'n gewerk. en dan bring jy hom terug omdat jy dalk nie kennis het nie, dan sny jy 'n vinger raak of 'n ding. Ek meen ons wil met ernstige kontrakteurs werk, dan bring jy nou daai ding terug môre, want jy weet nie hoe om die ding te Ek gebruik weet wat nie. aangaan, meneer. Hoeveel jaar werk jy al met so? 40 jaar. Ek kan mos in jou hande sien, meneer, jy's 'n kantoorou. Ek kan mos sien jy werk nie met jou hande nie. Wat noem 'n mens daai ding, meneer? Wat sou jy sê wat 'n tool is dit? Dit is 'n skroewedraaier. Jy sien wat ek bedoel. Dis 'n grinder daai, meneer. Dis 'n angle grinder. Nee, vir my lyk dit soos 'n skroewedraaier, meneer. En skroewe, het jy al met skroewe gewerk? Nee, meneer, dit is 'n spyker. Hierdie ou is te nice. Ek gaan nie op die bliksem in maak vandag nie. Nee, fuck it, ek wil dit nie. Ek wou sê jy praat toch hier agter my. Okay, so my naam is JD Heinz, nee, en ek het 'n show JD Pranks en daar is my kamera. En ons probeer vir jou die moer in maak, maar jy is jy Ek het so iets verwag. Ja, meneer, is nails en dit is drill bits en alles. Maar koop jy dit, weet jy, gaan jy dit self hanteer? Jy kan deur dit, ja. Maar het jy kennis van hierdie produkte om hoe om dit te hanteer? Is jy of is jy van daai bakkiebouers wat nou Ja, ek is 'n blybouer op die site. jy werk op die site? Ja. Maar hier meneer, ek moet vir jou eerlikwaar sê dat ek die hande sien. Daai handjies is sagte handjies. Het jy al met tools gewerk? Nee, ons sit mos handskoentjies aan. O, is dit handskoentjies wat, want ek kan sien die goed het vat in 'n man se hande, nê, en die safeties en goed. So het jy kennis van daai produkte, al hierdie produkte, hoe om dit te gebruik, of gaan jy dit terugbring as jy nou nie weet hoe nie? Nee, ek moet dit gebruik. Ek het dit gekoop om te gebruik. En jy het al in die verlede met dit gewerk. Ja, ek was seker so 15 jaar oud. Toe het jy al met tools en goed gewerk. So jy is 'n serieus kontrakteur. Jy ken jou storie. OK, ons gaan jou laat gaan, meneer. Jy klink ook vir my na 'n baie nice ou ook, jy weet. Alright. Jy laat my nou dan. Dan kom die persoon nog daar by Roerkon en dan stoot die ouetjie die krywa en dan vra hulle by hom, het jy license vir die ding? Wat 'n ou vra dit toe nou? Ek weet nog nie wat 'n ou het nou is, hè. En hy vra hom, het jy license vir die ding? Yes. Hy sê nee, ek het nie license nie. Hulle sê oké, okay, jy die krywa. En jy weet, daai ou, nê, was ek. O, oké. En kyk daarso. Ek sien nou hy. Ja.